Ek is pastoor Charlie en hierdie is die Warrior Podcast. Kom geniet saam met my inspirerende boodskap uit die woord van die Here. Goeiemôre vertrou, dit gaan goed. Ek weet nie of dit jou ook al oorgekom het dat wanneer jy in die natuur is en jy sien die grootheid en die skoonheid en die mooiheid van die natuur, dat jy terugstaan stom geslaan is en by jouself dink, hoe groot is God nie? Kyk net hierdie mooi prentjie wat hy geskep het. Dit laat my dink aan 'n verhaal wat ek so rukkie terug gehoor het. Hierdie ou kom eendag uit die kerk uit en toe uit die kerk uit kom, toe is daar 'n storm, 'n ewige storm, dit reën en dit haal en die wind waai. Maar net so vinnig soos hierdie storm ingekom het, het die storm ook oorgegaan. Toe kom daar 'n reënboog oor, een van die mooiste reënboë. En hierdie ou gaan toe terug huis toe en hy skryf 'n gedig in Nederlands met die naam De Groot en De God. En hulle vat toe die woorde van hierdie gedig en hulle sit musiek daarby. En Elvis Presley kom en hy sing hierdie lied en hy maak hom wêreldbekend. En die lied se naam is How Great Thou Art. Elke keer as ek hierdie liedjie hoor en na hierdie woorde luister, dink ek by myself, hoe groot is God nie? En dan dink ek by myself, wanneer ek in my gebedstyd met God gaan, is my gebed gefokus op my behoeftes wat ek nodig het? Of begin ek deur om vir God te sê hoe groot hy nie is nie? Onthou toe die disippels vir Jesus vra, leer ons om te bid. Het die Here begin en het gesê, begin so, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Hy sê ons moet begin deur sy naam groot te maak. En as ons gaan kyk na Psalm 145, sal ons sien dis presies wat Dawid doen. Hy begin hierdie gebed. Hierdie gebed begin en hy maak die Here se naam groot. Kom ons gaan kyk na vers 1 tot 3. Hy sê 'n loflied van Dawid. Ek wil u lof verkondig, my God en my koning. Ek wil u naam altyd loof. Elke dag wil ek u loof. Ek wil u naam prys. Die Here is groot. Alle lof kom hom toe. Sy goedertierenheid is ondeurgrondelik. Hoor hoe mooi Dawid besef, hy kan nie net na God toe gaan met inkopieslys nie. Hy kan nie net na God toe gaan met sy behoeftes nie. Hy moet na God toe gaan en vir God sê, hoe groot is hy nie? Ek wil jy met jouself die vraag afvra. Wanneer jy bid, maak jy God se naam groot of is jou fokus net op jou behoeftes? Mag jy vandag 'n goeie dag hê.